can fly a rainbow, you can sail the sun, you can visit every star and wish on everyone. Every road that you are traveling tells both you and me. You have to look inside so you can set your spirit free. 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 Belinda Bras-Nel has the gift of communicating with angels, and she provides people with messages from these celestial beings. Belinda believes that angels are messengers from the Creator and are not bound to any one religion. She says that every person has angels guiding and protecting them, regardless of their religious beliefs or whether they're atheists. So stay tuned to find out more about how she uses her gift. Ek het na skool gaan ingenieurswese studeer. En dit was 'n einde in my wêreld gewees. Ek het in diep depressie ingegaan. Ek het op 'n punt gekom wat ek eintlik nie meer kon aangaan nie. Wat my ma en my verloofde ingegryp het en gesê het, ons wil jou eerder lewendig hê as wat ons 'n ingenieur wil. So toe was daar 'n paar jaar gewees wat meer as 10 jaar wat ek by die huis gesit het en ek was net niks gewees nie. En toe het ek op 'n punt gekom wat ek net vir God gesê het, ek was eintlik kwaad vir God en ek het vir God gesê, nou moet iets verander of dis klaar. So ek sê vir mense, is eintlik baie keer is dit goed om 'n demand te kan maak van God. Want die punt is nie dat hy dan begin luister nie, die punt is jy gee op om dit self te probeer doen. So 3 maande na dit gebeur het, het ek skarlakenkoors gekry. Ek en my 2 kindertjies. En ek onthou dit moes nag gewees het, want ons was almal in die bed gewees. In daai koorstoestand of iewers daar het ek bewus geraak van 4 besens wat by die bed staan. En toe ek wakker word die oggend, toe kon ek dit nog onthou. En omdat ek al so negatief was met die depressie, het ek verstrooihalms gegryp en ek het met hulle begin praat. En na ruk het ek agtergekom ek begin antwoorde teruggekry. En ek het net bevestiging gevra vir God en ek het aanhoudend bevestiging gekry. En daar was veroordeling daarmee, maar ek voel net my lewe is uit die donker uitgehaal in die lig in. As dit nie reg was nie, sou ek dieper in die donker ingaan. So wat ek doen is, jy hoef net te ontspan. Ek vat 'n rukkie vir die tyd wat ek net 'n gebedjie doen en wat my tyd gee om te fokus op jou energie. En dan kyk ek wees om jou. Dit sluit in jou engele, jou geliefdes aan die ander kant. En dit sluit in enige iemand wat wil 'n boodskap kom gee, byvoorbeeld 'n guide. As jy vra, kan jy enige tyd onderbreek en net vir my vra. Okay. Goed, so gee my 'n oomblik om net te fokus. Toe die inligting eers begin deurkom en die antwoorde, toe word ek amper gebombardeer. Daar sou van alle kante af boodskappe begin deurkom, ek vir vriendinne, vir mense. En as ek dit nie afgelewer het of ten minste neergeskryf het nie, sou ek verskriklike hoofpyn gekry het. Dit was asof die receiver was reg. Ek glo in my werk, ek is net die mikrofoon. Spirit praat deur my. God praat deur my. En God het ook op daai stadium vir my die regte mense in my lewe begin inbring wat my ondersteun het om in te sien daar is hierdie tipe wêreld waar mense hierdie boodskappe nodig het, terwyl ek nie in daai wêreld geleef het op daai stadium. En hy sê, jy moenie twyfel nie, want daar was nog altyd die krag van die engele was nog altyd by jou. Jy weet, jy gebruik dit in jou daaglikse lewe. En jy moenie twyfel dat die sterktes daar sal wees vir jou om hierdie besluit te maak nie. Uit my Christen agtergrond was dit natuurlik wonderlik om engele te ervaar. Maar toe die dooie mense begin deurkom, was dit skrikwekkend gewees. Maar God het die manier om my in die diepkant in te gooi, ek dink met almal. En hoe meer ek in sessies ingegaan het waar die afgestorwenes net opgedaag het, ek kon sien hoe bring dit genesing vir my kliënte. En dit het my oortuig. Dit het vir my gesê, wees ek om te kies hoe wil ek God se genade in die wêreld inbring. Ja, ouma sê, jy moet aanhou glo, daar is so iets soos divine timing. En
die mense wat nou negatief is, is nie noodwendig die mense wat jou moet help in hierdie situasie nie. Maar as jy gaan moed opgee, dan gaan die regte persone nie kan inskuif in die situasie nie. Ek het ervaar dat die afgestorwe mense kom deur juis om boodskappe te gee omdat hulle kan. Hulle het nou daai potensiaal, hulle is deel van God, hulle is deel van alles. En hulle absolute missie is om jou te ondersteun in die lewe. Maar die ding is, dit gaan oor vrye wil. As ons nie kies om hulle te vra nie, as ons kies om te sê hulle is nie hier by my nie, dan is hulle eintlik nutteloos. Hulle mag nie in jou spasie inkom as dit nie jou vrye wil is nie. So dit is ook vir my passie om vir mense te sê, maar kyk wat 'n geskenk gee God vir jou. Jou geliefdes is nog steeds daar. Hulle wil jou lei, hulle wil jou help met genesing, maar ons mis dat dit 'n geskenk is. En as ons nie daai geskenk insien vir wat dit is nie, dan mis ons iets van die aspek van God. In my kinderjare het ek ontsettend baie diere gehad. Ros waar ek gaan kom na katte. Maar ek het altyd magteloos gevoel om enigiets te help wat seer gekry het. En toe gebeur dit net na ek die engele begin ervaar het dat een van my billekatte by die huis kom met 'n groot gat in sy sy. En hy was wild, ek kon nie aan hom vat nie. Maar toe ek die kos uitgooi en hy voor my staan, toe sê die engele vir my, vat net aan. En toe ek aan hom vat, toe voel ek daai Gods energie deur my vloei, daai energie van die heelal. En na 3 weke kon jy nie sien, daar was 'n seer plek nie. En daarna het ek is 'n Reiki master, ek het Universal Energy Healing gaan doen, maar alles het my teruggebring na die basiese. Laat God deur jou vloei, dit gaan oor intensie. Wat ek agtergekom het met die verwerk is dat daai skoon stuk papier voor jou is al die potensiaal van jou. En wanneer jy toelaat laat spirit deur jou vloei, praat jy eintlik met God. En dit wat jy neersit, dit waarna jy kan kyk na die tyd, is God se antwoord vir jou. Toe die engele op my pad gekom het, was nog voor ek geweet het van engelkaarte in enige vorm, sou ek 'n sekere prentjie in my kop kry. 'n Sekere engel sal na my toe kom een op 'n slag. Ek sal die naam ontvang en ek sal met hierdie prentjie in my kop loop tot ek dit op papier gaan neersit. Die engele wat ek verf is aspekte wat 'n sekere boodskap deurbring. En dis hoekom dit kaarte geword het, want elke prentjie wat ek sou verf, sou 'n boodskap hê. En so het ek aangehou om te verf tot God gesê het stop. En my kuns is nie goed wat in galerye uitgestal sal word nie. Maar ek glo dat dit is perfek vir wat dit moet wees. Die funksie van die kaarte vir my is dat dit moet ander mense help om hulle intuïsie te stimuleer. Om te weet ek kry boodskappe en om te vertrou jy trek die regte kaart en dit is my boodskap vir die dag. Ek glo nie jy hoef na iemand te gaan om jou boodskappe daagliks te kry nie. So vir my is dit 'n pragtige substitusie vir daaglikse inspirasie. Ek sien spiritualiteit as baie persoonlik. Ek voel ek wil nie aan almal verkondig wat my spiritualiteit is nie. En my motto is dat elkeen op hierdie aarde sing 'n noot van die liedjie van heelal. En jy mag nie jou noot aan iemand anders probeer leer nie. En jy mag nie iemand anders se noot probeer sing nie. En as jy nie jou noot sing nie, is daar nie volheid in die heelal nie. Jy moet net jou noot vind en jou noot sing. En dis wat ek doen. Ek sing my noot sodat daar harmonie kan wees.
To win one of six packs of angel cards or a remote angel reading, tell us what kind of beings Belinda paints in an email to skyspirit@iafrica.com or fax 021-447-3610. Visit every star and wish on everyone. But every road that you are traveling tells both you and me. You have to look inside so you can set your spirit free. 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 Join us this Sunday on Free Spirit when we meet Dawn Pilatowicz, who offers seated Tashiwan and Qigong classes for people with disabilities. Spend time with Belinda Bras-Nel, whose communication with angels connects people to the celestial realm. And find out how to release tension and revitalize organs using the healing art of Jin Shinjutsu. Watch Free Spirit Sunday morning at 9:30 on SABC3 or catch the repeat same time next Thursday.